Interne weerstand. So jy sal sien party van julle is hierdie gehighlight, want interne weerstand gaan nou oor my potensiaalverskil. Dit gaan oor die battery wat kan moeg word, die battery wat kan pap word. Restaurante wat nie net deliver nie, daar's actually mense wat daar werk en wat ook moeg word. So, jy gaan nou 'n EMK hê, en ek het dit klaar gehighlight en toe dink ek, maar ek dink nie dit is die definisie wat jy in jou eksamenriglyne gaan hê wanneer jy dit kry nie. Môre of Vrydag. EMK is die totale arbeid verrig deur die battery. Dit is wat op die batterytjie staan. So jy gaan winkels toe, jy koop hom, daai battery sê, hierdie is 1.5 volt, dit staan buite op, dis soos 'n restaurant met 'n menu, en hulle sê, ek kan vir jou die volgende goeders maak. Nee, 1.5. Dis hoeveelheid energie wat ek per lading kan insit. Maar julle sal onthou, toe ek daai klein videoetjie van die stroombane vir julle gemaak het, toe ek 'n voltmeter oor die batterye gekoppel, en dan as die stroombaan oop is, dan meet hy 4. En as ek die stroombaan toemaak, dan word hy so bietjie minder. En dis omdat die oomblik as die battery moet begin werk, dan is daar 'n interne weerstand. Ek wou nou lelik wees en sê, wie sal Vrydag kom help om die baan of die paviljoen te verf? Dan sê ek almal hulle hand op, en wie dag op die einde Vrydag op? En wie bly die hele tyd, nê? Dis daai interne weerstand. Ons gaan almal vir ons huiswerk doen vanmiddag, maar as jy vanmiddag by die huis kom, is dit rarig warm en jy's rarig moeg. En dit maak dat jy nie jou totale energie wat jy kan benut nie. Okay, interne weerstand. So hier is 'n klomp goedjies. Hierdie is 'n baie oulike skets wat net vir jou wys wat binne in die battery aangaan op 'n diagrammatiese vlak. Daar's die voltmeter wat ek gekoppel het oor die battery. Sien julle die stippellyntjies? Dit lyk soos die battery. Waar is my battery? Ek het 'n battery hier, 'n 9 volt battery. Hulle lê daar agter. Hoe weet jy? Laas daar gesien. Ja, ek het hom vanoggend, ek het net nou nog gekarring. Nee, dis ene wat oop is. Ek sal hom vir julle wys later. Nee, kan jy daai nou oopmaak? Ja, nee, ek het ene wat kan oopgaan. So hier is die casing waarin die selle is. Hier is net een sel. En daar is hierdie reuse blokkie, so die R kan inpas, wat die interne weerstand voorstel. So waar julle nog gister, of vanoggend net nou, gewerk het met sulke batterye, gaan al jou volgende prentjies nou, ons kry so lyk. Sommer random volgende bladsy, daar so het hulle hom so geteken met 'n R-tjie. So jy gaan van nou af altyd interne weerstand hê, behalwe as ek 'n maklike vraagie vir jou wil vra. En is hier interne weerstand? Ja, hieronder is interne weerstand. Hulle het hom nie eens daar geteken nie en ek weet nie wat daar aangaan nie. So die prentjie van jou battery mag dalk nou verander. Die interne weerstand is daai energie wat ons verloor wanneer die battery moet werk. So, interessante grafiek hierso. Daar is jou voltmeterlesing, hier is jou stroom. Is dit? Nee, dis sommer net verandering. My voltmeterlesing is op sy hoogste wanneer daar nie 'n stroom is wat vloei nie en ek meet net die potensiaalverskil van die battery. Dan kom die interne weerstand by en hy vat so bietjie van daai potensiële energie. Dis asof die ouens wat die toastbroodjies maak, so nou en dan vir hulle kasie vat om te eet. En dan gaan die res van die stroom of die res van die energie gaan nou deur die hele stroombaan en die res van die stroombaan gebruik die res van die potensiële energie.
So jou potensiële energie is daai potensiële energie, jou potensiaalverskil gaan wees die deel oor jou stroombaan en die deel van daai interne weerstand. En jy gaan weer 'n vir kan gebruik, maar nou soort. As jy die potensiaalverskil wil uitwerk oor jou interne weerstand, dan moet jy die stroom gebruik wat deur jou interne weerstand gaan, wat oral dieselfde is, en jou interne weerstand se weerstand. Soort. OK. Hier is, ja, nou skus vir die wat gekraptes het. Begin daar. Jou EMK is dus, as ek 'n voltmeter vat, en ek meet die potensiaalverskil oor my stroombaan, en ek meet daai potensiaalverskil oor my interne weerstand, dan kry ek my EMK. As my EMK 24 is, en ek skakel die stroombaan aan, en ek kry net 20 volt, Kiara, wat is my interne voltmeter lesing? Jy? Ja. OK. So, as ek vir jou sê die EMK is 24, maar die oomblik toe ek my stroombaan aansit, toe meet my voltmeter net 20, wat is daai ekstra volt hoeveelheid? 4. OK, dit was maklik. Dis baie makliker as ons die regte woorde kan gebruik, naamlik verlore volts. Hoekom verlore volts? Daai VI, verlore volts. Want ek sou graag wou die hele 24 gebruik by my weerstande, maar hierdie paar word nou gebruik deur my battery om die stroom deur te sit. Dis die battery koop wat energie om te werk, soos wat jy wat energie koop. Ja. Eintlik soos bietjie. Dis nie net 'n robot wat, dis chemiese energie, daar moet 'n reaksie plaasvind. Hy kort ook 'n bietjie energie om te stoot. Ja, Marshan? Bro, wat staan T langs die I? Yes. 100. So, nou kan ek my vingers wegvat en die EMK daar hou, en ek kan elkeen van hierdie V's vervang met 'n vir. So daai is VI, ek weet daai lyk nie soos 'n I nie, maar daai is 'n I. Moes iets anders kom. Dis 'n I en 'n T, want dit staan vir die totale stroom en my totale eksterne weerstand. So al die weerstand in my stroombaan, die stroom in my stroombaan, gaan vir my eksterne potensiaalverskil gee. Soos in graad 10. Nee, hierdie sou die einde gewees het vir in graad 10. Nou sit ons net hierdie enetjie ook. As jy hom ook opdeel in stroom en weerstand, dan lyk hy so. So daai VI word I totaal mal R, en hierdie V word I R. Het ek gesê totaal daar? So daai is interne weerstand, I totaal, R totaal, I totaal. Nee, nie toevallig nie. Is al twee I's die totale stroom. So jy kan met jou distributiewe wet, daai moet 'n baie kleiner teekie wees, die I uithaal en net so maak. So die I haal uit, dan gee die groot R plus die klein r vir my die totale weerstand in my hele stroombaan. En ek weet nie of ek dit al hierdie periode gesê het nie, die onderskrifte is geweldig belangrik. En die taal wat jy praat. Jy kan byvoorbeeld nie sê in my stroombaan, net nou 'n voorbeeld. Wat is die totale weerstand hier? Daai, nee. By ons nuwe voorbeelde, wat gaan die totale weerstand wees? 1 plus 2 plus 3 plus die binnekant. Wat sal ons nou hier die 3 noem? Want dit is nou nie meer totaal nie. Ekstern.
So jy gaan nooit 'n interne en eksterne stroom hê nie. Ek wil dit tog net hier skryf. Jy het net jou totale stroom of die stroom in 'n paralleltak. Dis jou twee opsies daar. Jy kan 'n voltmeter hê oor 'n individuele resistor. Kan ek? Nee, 1 of 2 of 3. Jy kan jou voltmeter hê oor jou battery wanneer die stroom oop is, dan noem ek dit. Wat noem ek my voltmeter oor die battery as daar nie stroom vloei nie? EMK. Wat noem ek my voltmeter oor die battery as daar 'n stroom vloei? Hulle praat baie keer van die terminale. Ek hou van eksterne, V ekstern. Die voltmeter wat gaan oor alles behalwe die battery. So, totaal sal alles insluit. Wat is my totale voltmeterlesing? Sou vir my wees EMK. My eksterne potensiaalverskil is as die stroombaan toe is, daar vloei 'n stroom, dan word my EMK bietjie minder, dan is dit die eksterne voltmeterlesing. En as ek die eksterne voltmeterlesing het, dan wil ek graag die eksterne weerstand gebruik. Ja. Okay. Goed, so, without further ado. Hier is 'n paar oulike voorbeelde. Waar hulle twee weerstande het en dan 3 weerstande het en jy kan gaan kyk wat se verskillende waardes. Of in parallel en wat se verskillende waardes. Oulik. Onthou daarvan, vir as ons sulke voorbeelde doen. Wat 'n kortsluiting? Ja, daar's baie woorde. Geen weerstand. Geen weerstand, dan moet die battery so hard werk, want ons gee net aan en daar's niemand wat ietsie wil eet wat net wil die stroom stadiger maak nie en dan kry jy 'n kortsluiting. Kortsluiting. Hier is 'n interessante ouetjie. Julle het 'n grafiek getrek van potensiaalverskil in stroom, reg? Kan ons daai blokkies wegvat? Potensiaalverskil in stroom. Maar Logan, hoe het ons grafiek gelyk? Potensiaalverskil stroom. Ek wil amper sê, wys met jou hand. So. Okay. En daar was die belangrike ding, waaroor het ek die potensiaalverskil gemeet? Want ons verander die stroom en as jy gaan lees hierso, dan sê hulle vir jou, daar het die leerders 'n stroombaan opgestel. Daar's jou battery met sy interne weerstand en kyk waar is die potensiaalverskil. So hulle meet hom daarbo-oor. Hier is die, wat is daai? Termostaat. 'n termostaat. Sommer net 'n rheostaat. 'n rheostaat, daai oudjies wat ons gehad het wat jy kan verander, so dit lyk soos 'n weerstand, maar jy kan hom groter en kleiner maak. En hulle het weer aan hom gekarring sodat hulle die stroom kan verander. En toe meet hulle die potensiaalverskil, maar hulle meet die potensiaalverskil oor die battery. Julle het die potensiaalverskil gemeet oor die nikroomdraadjie of die liggie. Hierheen is oor die battery. Nou praat nooit met jou nie. Ek groet jou net, maar ek sê net, lekker dag, Karel. Ek het heeltemal jou naam vergeet. Nico. Ja, sien, nog nie een keer hierdie kwartaal. Nico, wat sien jy, wat gebeur met die potensiaalverskil hier, soos wat die stroom meer word? Die potensiaalverskil, die voltmeterlesing neem af. Hoekom sal die voltmeterlesing afneem? Want die... Sê dit, Stefan.
Wat gebeur met die interne weerstand? Gebruik die wat Nee. meer energie, meer stroom, meer onafhanklik nie. So dan verminder die volts van die stroom. Die volts verminder. Wat vermeerder? So, ek het by die eerste periode ook verkeerd gepraat. Die interne weerstand gaan dieselfde bly per som. Jy gaan 'n weerstand hê, 'n oum lesing van 0,5, sê nou maar. Maar wat meer word is die verlore volts. Selfs die skreen sê is nou klaar. Die verlore volts word meer. So hierdie, wat is die waarde as ek nie 'n stroom het nie? Dan is dit? Nee, as ek nie 'n stroom het nie, wat is my battery se potensiaalverskil? 1,5, nee, EMK. Die oomblik as daar stroom is, dan word hy minder. Huiswerkie, klein huiswerkie. Goeiemiddag. Ek is tot in die klasse vir die afkondigings. Dis net so 2 afkondigings. En dan vir afsluiting asseblief. Ons vra net kan al die media leiers hulle balkies asseblief môre na mevrou Hatting toe bring asseblief. Se dogter, dan wil ek net gou 'n belangrike rede vir julle deurgee. Ek praat nou met die eerste rugby span. Ek praat met die onder 16A rugby span, die onder 15A rugby span, die onder 14A rugby span en dan ook met die eerste seuns hokkie span en die eerste dogters hokkie span. Julle moet nou weet dat julle volgende week maandag en volgende week woensdag